Gert is regtig 'n naai vrou. Na 'n grobbe pad gestap. Dankie mevrou. Tragedy in die family. Nadia? Nadia! Jy moet net laat hierdie west deel van jou siel word, ja? Ek wil 'n som versamelaar wees. Nes pa. Hoe gee ek vir hom wat hy werklik nodig het? Son versamelaars het nie skool nodig nie. Waaroor jy dit? Doen jy die beste vir julle al twee?